Dit is nou amper 48 uur na Marnitz Boshoff daardie skop gemis het. En steeds word die skokgolwe in die Wes-Kaap gevoel na die WP die Goue Leeu's in 'n sege van 19 punte teenoor 16 in die Curriebeker eindstryd geklop het. We were a bit lucky tonight, and I think they missed out on a few kicks. That is what finals are about. Ja, het is altyd moeilik as jy so 'n kans kry reg op die einde om 'n wedstryd te wen of om, soos jy sê, dalk ekstra tyd te vat. Jy weet, as die ander span die bal het en hulle speel die wedstryd uit en skop uit en wen, dan is dit half makliker, maar ons het regtig 'n kans gehad. Maar weet jy, jy kan dit nooit op een ou sit nie. Jy weet, daar was baie ander geleenthede waar ons nie moes punte afstaan nie of waar ons beter besluite kon maak. So dit is 'n spanpoging, jy weet, en hy was nou ongelukkig een wat 'n kans gehad het om dit gelyk op te maak.